Yes. Lekker hartlike goeie maandagmôre vir jou. Jy weet mos nou al teen die tyd dat ek hou van ou koortjies en ou mooi geestelike liedere. Nou een van daai liedjies is It's the Mighty Working Power of God Rising Up in Me. En nou hoor hoe mooi sê Jesaja 53 vers 5. Presies dit. Hoor hierso. Hy sê: Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Julle, hier is nie net, hy praat nie net hier van verlossing nie. Hy praat nie net hier van genesing nie. Hy praat van vrede. Hy praat van emosionele siekte, hy praat van fisiese siekte, hy praat van geestelike siekte, maar meer is dit. Hy sê, deur sy wonde het daar genesing gekom. Die oortredinge wat ek en jy voor gestraf moes word, het hy die prys betaal en nou het ons vrede. Wow, it's the mighty working power of God rising up in me. En hoe gouer jy begin glo dat hierdie bonatuurlike krag van Jesus, van God tot jou beskikking is, hoe vinniger gaan jy as 'n triomferende Christen, 'n triomferende kind van God, regtig diensbaar kan wees. Here, dankie vir hierdie mighty working power of God. It rises up in us, sodat ons die heerlikheid kan beleef om diensbaar te kan wees, vir mense te kan bid, vir mense te kan vertel van U. Amen. Lekker maandag vir jou. Bye bye.